klousules in die sogenaamde Bella-wet. Miljoene Amerikaners trek hulle kruisies in wat beskou word as een van die taaiste asook mees geskiedkundige presidentsverkiesings. En OP Rugby wys die voormalige Springbok-afrigter Alistair Coetzee aan as sy nuwe hoofbreier. Goeienaand en welkom by die Afrikaanse Nuus. Burgerregte groepe het 'n memorandum aan DA-leier John Steenhuisen, PA-leier Guyton McKenzie en VF+-leier Pieter Groenewald oorhandig in 'n poging om klousule 4 en 5 van die sogenaamde Bella-wet geskraap te kry. AfriForum en Solidariteit het 'n optog hieroor vanaf die Voortrekker Monument in Pretoria na Vryheidspark gelei. Die 3 leiers, wat deel is van die regering van nasionale eenheid, het aan die optog deelgeneem. Hulle hoop dat president Cyril Ramaphosa sal agslaan op hulle ongelukkigheid oor die insluiting van die omstrede klousules wat handel oor skole se taal- en toelatingsbeleid. Ramaphosa se ondertekening van die wysigingswet op basiese onderwyswette op 16 September het tot groot ontsteltenis onder verskeie politieke partye en burgerregte groepe gelei. AfriForum en Solidariteit het opnuut hulle misnoot daaroor te kenne gegee in 'n optog wat deur duisende mense bygewoon is. Hulle dreig met regstappe indien hulle nie slaag nie. Protes is die taal wat die ANC verstaan. En dit is hoekom ons vandag in die taal wat hulle verstaan praat. En die feit dat hier 10.000 mense opgedaag het, stuur 'n baie duidelike boodskap uit. Klousule 4 en 5 gee te veel mag na die provinsiale regerings en dit vat te veel weg van ons ouers en ons gemeenskappe. Hulle is 'n groot risiko na die diversiteit van tale en kulture hier in Suid-Afrika. Ons moet fokus om hoe ons die standaard van onderwys in alle skole in Suid-Afrika kan verbeter. Ons sê ons staan met trots op vir ons moedertaal en daar's altyd hoop, want ons het geopen met skriflesing en gebed. En as ons sê ons is Christene, dan weet ons daar's altyd hoop, want ons plaas ons toekoms in ons hemelse Vader se hande. Die PA-leier en minister van Sport, Kuns en Kultuur, Guyton McKenzie, het die griefskrif namens die presidentsie ontvang. Hy is optimisties dat 'n middeweg gevind sal word. Ons het besluit ons gaan met die president gaan praat. En ons het dit gedoen. En toe kom die president terug, toe sê die president, die aspekte wat julle nie van oor tevrede is nie, ons gaan daar die aspekte uitneem, dan gaan ons verder onderhandel oor dit. So waar ons nou is, ek dink vir my moet ons eerlik is, of moet baie eerlik is. Die feit dat in die regering van nasionale eenheid, laat hulle na ons geluister het. Dit spreek boekdele. Dit kan nie so kwaad is tot onnozelheid dat die mens weet, dit was 'n wen vir ons. McKenzie sê die werk van die sogenaamde huisskoonmaakmeganisme om kommer oor die Bella-wet te hanteer is goed op dreef. Die jaarlikse byeenkoms van rolspelers en belanghebbendes van inheemse tale het 'n doel om te verseker dat Suid-Afrika se amptelike tale gelyke en eweredige gebruik en dekking in die land geniet. Op die agenda was die ontwikkeling, bevordering en bewaring van inheemse tale die afgelope 3 dekades van demokrasie. Met die insluiting van gebaretaal as die land se 12de amptelike taal, het die forum behoorlik sy hande vol gehad. Die SABC het sy verbintenis herbevestig om volgens sy grondwetlike mandaat 'n verskeidenheid inhoud uit te saai wat die samelewing sal weerspieël en sal dien. Die openbare uitsaaier sê hy volg 'n veeltalige benadering in die lewering van inhoud. SABC remains committed to ensuring that all official languages, including sign languages, are represented. The PBS channels are mandated to deliver 65% of local content, while SABC 3, which is our PCS or public commercial channel, is mandated to deliver 45% of local content.
Die Pan-Suid-Afrikaanse Taalraad sê hy hou die implementering van taalbeleide met 'n valkoog dop. Our Constitution recognizes the historical significance of these languages and mandates that we not only preserve but actively promote their use within our community, and I underscore promote and ensure that their use within the communities is in fact undertaken. Multilingualism is thus a vital national resource that enriches our society and strengthens our democracy. Die tekort of gebrek aan ontwikkeling van die Khoi en San tale wek egter kommer. Daar is baie wat gedoen moet word as gevolg van taalontwikkeling en so aan. En dis ook om die tale te beskerm en te bewaar. Want ja, so dis baie programme wat ons wil aandoen. En daar is ook educational TV-programme wat ons wil doen vir language awareness campaigns en so aan. Die forum het tot die slotsom gekom dat die regering ook op provinsiale vlak die gebruik van taal moet reguleer en verseker dat al 12 tale gelyk behandel word. Die goedgekeurde parlementêre oorsigkomitee vir die presidentskap gaan die wetgewende gesag groter spierkrag gee. Opposisiepartye het op laas hulle sin gekry nadat hulle jarelang kla dat die ongebruidelde mag in die presidentskap die parlement se werklike mandaat ondermyn. Maar die Raad vir die Bevordering van die Suid-Afrikaanse Grondwet vrees dat sommige partye die komitee as wapen teen die presidentskap of die president kan inspan. 'n Aanbeveling in die verslag van die Kommissie van Ondersoek na Staatskaping het die grondslag vir die vestiging van die komitee gelê. But there are many other aspects of the work of the presidency. Its areas of responsibility have grown, and particularly in the Ramaphosa administration, and to ensure that all aspects of the work of the presidency are properly accounted for, and accounted for publicly through the forum that Parliament provides. Kritici het gekla dat Ramaphosa oor die jare sy kantoor in 'n superpresidentsie omskep het. Die DA, EFF en Action SA is bly oor die besluit. The presidency has become something of a super department without any political oversight. We're delighted that this decision will now make Parliament even more important and that we'll be able to hold the presidency to account for all its affairs. Action SA looks forward to being part of that committee. Naidu hoop die parlement sal in die openbare belang optree en keer dat die komitee as wapen teen die presidentskap ingespan word. 2 mans wat hegtenis geneem is vir die moord op die vermeende onderwêreldbaas Mark Lifman het vlugtig in die George Landdroshof in die Weskaap verskyn. Lifman is Sondag in die parkeerterrein van die Garden Route inkopiesentrum doodgeskiet. Hy sou gister in die Weskaapse Hooggeregshof in Kaapstad verskyn op verskeie aanklagte waaronder die moord op die steroïdsmokkelaar Brian Weinstein. Die 2 Suid-Afrikaners is van moord met voorbedagte rade aangekla. Hulle is Sondag 'n paar uur na die skietery in Uniondale vasgetrek met die hulp van kringtelevisie beeldmateriaal en bystand van ander misdaadvoorkomingsagente. Everybody who is in the space of crime prevention, whether it's security companies, whether it's anything, we work together as a team. So a lot of assistance would also mean that even the active citizenry around the Southern Cape, that was phenomenal that everybody could be activated and be on the lookout until where we could find it. Een van die beskuldigdes was glo tot in die laat 1990s lid van die SABC se spesiale taakmag, waarna hy by privaat sekuriteit aangesluit het. Now we can confirm that one of them was one of our members who left the police somewhere in 1998 or something from the Special Task Force. But he's been away from the police for some time. He's not been in the police for a very long time. And what we believe is that he's worked for PP security in Cape Town. That's what we know for now. Die hof het hulle versoek geweier om apart aangehou te word. Die saak is tot 13 November vir 'n borgtog aansoek en verdere ondersoek uitgestel. Tanya Krause, SABC Nuus, George in die Weskaap.
Nog sowat 140 vermeende onwettige mynwerkers is in hegtenis geneem wat by die Margaretskag in Stilfontein in Noordwes na die oppervlak gekom het. Bykans 700 verdagtes het nou tydens operasie Vala Umgodi na bo gekom. Van die verdagtes is burgers van Mosambiek, Zimbabwe en Malawi. Tydens die operasie is kos- en watervoorraadroetes na die Zamazamas afgesny. Vrese bestaan dat heelwat nog ondergronds is en talle van ontbering dood is. In Tonga in Mpumalanga is 'n 24-jarige man in absentia aangekla van verkrachting. Gemeenskapslede het hom eergister aangerand nadat 2 6-jarige meisies hom beskuldig het van verkrachting. Hy is 'n vertroueling van die kinders se familie en die meisies is in sy sorg gelaat. Die verdagte is tans onder polisiebewaking in die hospitaal. Hy sal na verwagting op 14 November in die hof verskyn. In Mosambiek neem spanning toe nadat die Frelimo-party die verkiesing gewen het. Daniel Chapo het meer as 70% van die stemme gekry en volg Filipe Nyusi op as die land se 5de president. Dis egter nog nie bekend wanneer hy ingehuldig gaan word nie. Waarnemers sê die 9 Oktober verkiesing was nie vry en regverdig nie. Betogings het uitgebreek in reaksie op die regerende party se magsgreep wat nou oor 5 dekades strek. Ontwrigtings is ook by die Lebombo grenspos aangemeld en sporadiese geweld het in die hoofstad Maputo uitgebreek. KwaZulu-Natal en die Oos-Kaap is steeds op 'n hoë gereedheidsgrondslag nadat gure weer voorspel is. Dit en ander nuus net hierna. Suid-Afrika en Brittanje het ooreengekom om handels- en verdedigingssamewerking 'n hupstoot te gee. Die lande se ministers van buitelandse sake, Ronald Lamola en David Lammy, het in Kaapstad ontmoet. Suid-Afrika is reeds Brittanje se grootste handelsvernoot op die Afrika vasteland, met Brittanje onder die top 5 bestemmings vir Suid-Afrikaanse uitvoere. Die lande sê daar is 'n plan vir onder meer werksgeleenthede in die landbou in die landelike gebiede van Suid-Afrika wat uitvoere na Brittanje sal bevorder. Hulle wil ook in opsigte van verdediging, samewerking teen terrorisme verdiep. With our shared ambitions, I think, on growth, climate and security, we can achieve a lot for our countries, but also I hope a lot for the region and for broader global security and strength. Thank you very much. Prins William het 'n hoflikheidsbesoek aan president Cyril Ramaphosa gebring as deel van sy reis na die land vir die 4de jaarlikse Earthshot toekennings wat môre oorhandig gaan word. Die ontmoeting het by die president se amptswoning in Kaapstad plaasgevind. Die Earthshot pryse is 'n inisiatief wat die werk vereer wat gedoen word om die impak van klimaatsverandering, die skade aan die omgewing en besoedeling en die kreatiewe oplossings waarmee mense en gemeenskappe wêreldwyd vorendag kom te belig. Earthshot Week duur tot donderdag en sluit verskeie aktiwiteite en geleenthede in. Na jarelange verkiesingsveldtogte en meer as 260 miljard rand wat bestee is op reklame, is dit uiteindelik stemdag in die VSA. Enkele gevalle van ontwrigting het plaasgevind, insluitend 'n bomdreigement in Georgia. Die federale speurdiens het ook gewaarsku dat vals video's hier rond te doen wat kwansuis stembedrog toon. Die stemlokaal wat hom roem daarop dat hy elke verkiesing eers sy uitslag bekend het, is Dixville Notch in New Hampshire. Die uitslag in die piepklein dorpie met slegs 6 geregistreerde kiesers som die gelykopstryd van jaar netjies op. Kamala Harris 3 stemme en Donald Trump 3 stemme. Trump was vol vertroue in sy tuisstaat Florida. No, I feel very confident. I have felt, we went in with a very big lead today. And it looks like Republicans have shown up in force. Harris en oud-president Barack Obama het kiesers op sosiale media aangemoedig om die lang toue by stemlokale aan te durf. This election is going to be close. In some states, just a handful of votes in every precinct could decide the winner. So you need to get out there and vote. Meningsopnames toon 'n reuse verdeling op geslagsgronde die verkiesing. 'n Opheffing van landwyse aborsieregte was 'n gevolg van 'n veldtog deur Trump en sy ondersteuners. Tog was die miskien 'n tweesnydende swaard vir Republikeine. Women's rights, the rights to control your decisions for your body. The most important issue to me in the election is women's rights. It's time for women to step up and let's see what y'all do.
Trump-aanhangers meen egter dat hy die land in die regte rigting sal neem. He's a little dirty and a little rough around the edges, and I think that's what we need right now to kind of, shave off some of the corruption. Well, my hat says it all, to save America. We need our borders to be closed. We need a better economy, control inflation. We need this country to go back to its founding principles. Verander is Trump se terughinkering na die verlede deurslaggewend. Think about his Make America Great Again. Think about when he was born at a point in time when America was great to him. America was great to him when we was divided. America was great to him when it was a black water fountain, white water fountain. Whites only, blacks only. White restroom, black restroom. That's when America was great again. You got to understand what this man is saying. Ander laat hulle lei deur die FSA se buitelandse beleid. My driving issue is probably achieving peace in the Middle East and finding the candidate that is least supporting crimes against humanity. Sommige kiesers is bloot verlig dat die veldtog nou verby is. Every election seems to be getting exponentially more intense, and it's not good. It's becoming a source of a lot of divisions, not just between family, but friends, and I think this is starting to tear people apart from each other. It's the craziest election I've ever seen, which you kind of knew just with the polarizing candidates, but I think it's going to be the highest voting turnout for an election in a long time. Wie ook al wen, gaan 'n geskiedkundige president wees. Harris sal die eerste vroue president wees en Trump die eerste veroordeelde misdadiger. En nou terug op eie bodem. Die minister van Water en Sanitasie, Pemi Majordina, sê munisipaliteite in Gauteng het die uitdagings met watervoorsiening oor hulle self gebring. Volgens die minister het onwettige mynbou, onwettige kragverbindings en 'n versuim om munisipale waterskuld te delg veroorsaak dat die departement vlak 1 waterbeperkings moes instel. Suid-Afrikaners gevra om water spaarsaam te gebruik, omdat die huidige hittegolf ook uitdagings veroorsaak. Majordina sê die omstrede Giyani waterprojek wat 55 nedersettings in Limpopo van water moes voorsien, het in 'n plunderskema ontaard. Sy het haarself 6 maande gegee om toe te sien dat die meer as 3 miljard rand se projek afgehandel word. On the 6th of September, the ministry and the deputy president, Mr. Paul Mashatile, carried out an oversight visit to the notorious Giyani water project that has been spoken about for many years. The project was blocked, but we agreed that whilst the investigations are happening, let's unblock the project, let people not suffer because of fraud and corruption allegations that happened in the past. Minstens 45,000 inwoners van die Mangaung Metro sal na verwagting hulle vooraf betaalde watermeters moet opgradeer. Talle inwoners sê die kodes wat ingesleutel word bied nie 'n bewys dat die hoeveelheid water gekoop en betaal is nie. Te midde van die warm en droë toestande het tientalle huishoudings nie toegang tot water nie, weens uitdagings met die nuwe voorafbetaal watermeterstelsel. Dit is uiters frustrerend. Ons was heeldag Saterdag sonder water. Iemand is later uitgestuur om te kom help. Inwoners van Hillside View het ook hul hande in hul hare. So they are given vouchers or they are given codes. They say it's codes, but it's more like a meter number. So to input first before you put that one that you have bought, but still it doesn't work. So some residents, they are without water now. Some residents, they struggle with their meter numbers and it keeps on showing errors, the error code, or just say your voucher is failed. Die metro het werkers ontplooi om inwoners te help. It is necessary because there's a deadline that we have put. Ours is November 24, where everybody must have registered, changed, because ultimately there will be a glitch if we don't deal with this. So that's why it's important that everybody must go through this process of making sure that the prepaid has been changed from conventional to the new approach that is recommended even by the National Treasury that we're working with closely. Inwoners word aangemoedig om die metro se inbelsentrum te skakel indien hulle enige probleme ervaar. Swaar reën het ernstige skade aan 'n brug op die N2 naby Mlazi, suid van Durban aangerig.
Voor vandag het die Suid-Afrikaanse Nasionale Padagentskap 'n span ingenieurs uitgestuur om die omvang daarvan te bepaal. Motoriste is ook versoek om alternatiewe roetes te gebruik. Ontwrigtende reën het huise, skole en regeringsgeboue in die provinsie beskadig. Die Suid-Afrikaanse Nasionale Padagentskap ondersoek die omvang van die skade aan die brug na die swaar reën. Dit is nog onduidelik wat die brug gedeeltelik laat instort het. In Pietermaritzburg is 5 huise heeltemal beskadig en 150 is gedeeltelik beskadig. Swaar reën het ook die westelike dele van die Oos-Kaap oornag getref. Dit kan tot skade aan infrastruktuur, behuising en vervoer lei wat noodsaaklike dienste van die munisipaliteit ontwrig. Inwoners in die Nelson Mandela Municipaliteit in die Oos-Kaap bly angstig na vlak 5 waarskuwing vir erge weer uitgereik is. Die metro het inwoners verseker dat hulle op bystand is om te help met warm etes, elektrisiteit te herstel en ontreinings. We've met with all the stakeholders. Your social development is here, the army and ESCOM. There are areas, about 9 areas that are affected by shutdown of electricity, especially in Utneke, Rosedale area, Kwanobuhle, Khayelitsha, they are affected. So we've commissioned ESCOM to be part of our team so that restoration of electricity is done earlier than it would have been possible if we are alone. Sneeu het ook in sommige dele van die provinsie geval. Keeping a close eye on the affected mountain passes by this unusual snowfall. Those are Lordsburg Pass as well as Wappertsburg Pass. They are in the Karoo area of Graaff-Reinet. Of course, these rains are also posing a challenge to our road infrastructure, particularly in rural areas. So we are calling on road users to be extra vigilant at all times. Owerhede monitor intussen die reënval in die gebied. Kom ons kyk hoe markte om 8uur vanaand vertoon het. Bly geskakel om uit te vind hoe die weer vanaand en môre in jou streek daarna gaan uitsien. Maar net hierna eers die sportnuus. Die Oostelike Provinsie Rugby Unie het die voormalige Springbok-afrigter Alistair Coetzee as sy nuwe hoofbreier aangewys. Coetzee was van April 2016 tot Februarie 2018 die Bokke se hoofafrigter, waarna hy die Namibiese nasionale span in die Wêreldbeker toernooi gelei het.
Die 61-jarige voormalige skramskakel was vir 22 jaar 'n speler voordat hy in 1996 sy rugby-stewels opgehang het. Die OP Rugby Unie hoop Coetzee se aanstelling lei 'n nuwe tydvak in nadat leierskapsgeskille sy beeldskade berokken het. Coetzee het 'n kontrak van 3 jaar onderteken. Die hoogs ervare Tuti, soos hy al onbekend staan, het reeds die WP en Stormers afgerig en was ook die Haie se hulpafrigter en spanbestuurder. As ons moet kyk wat die identiteit van OP Rugby is, moet ons seker maak dat ons dit behou bly. Ons moet kyk na hoe ons wil speel, wat ons het, wat is ons talentpool. En ons moet seker maak dat daar goeie beleiding is met die skole, die universiteit, die clubs en dan die provinsie. Die Unie het 'n nuwe borgskap losgeslaan nadat hy in 'n geldelike verknorsing was. Ons kan nie 'n provinsie bestuur sonder dat ons die begroting het om die nodige spelers van kwaliteit en kwantiteit hier te kry nie. Ons is in die proses om te gesels met ekwiteitsvennote, met borge, en dan is daar baie plaaslike besighede wat ook skielik belangstel. Coetzee se aanstelling word wyd verwelkom. Ons is opgewonde om dit terug te kry in ons se kraal, as ek mag so noem. Ons kan nie net hierso uitvoer nie. Dit moet nie belê wie ons as OP spelers en regte waar ons kyk vorentoe. Die oostelike provinsie neem tans aan die Curriebeeker Eerste Liga deel en berei hom ook voor op die SABC reeks wat in Februarie afskop. En dis aan al vir vanaand. Ons groet tot môre aand. Totsiens. Goeienaand en hartlik welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons 'n baie sterk wind langs die Weskus, dan 'n ligte kans vir reën oor die Oos-Kaap en die oostelike en die noordelike gedeeltes van Suid-Afrika. Dit sal baie nat wees oor Mpumalanga en Limpopo en dan gedeeltelik bewolk in die oostelike helfte sowel as die Weskus en dan ook oor die Wes-Kaap. Dan 'n matige sterk wind langs die ooskus van Suid-Afrika. Dan let op ook op baie hoë neerslae van sneeuneerslae wat kan voorkom in die noordelike helfte van die Oos-Kaap. En nou beweeg ons na môre, steeds ligte reën hier in die oostelike helfte van Suid-Afrika, baie nat en dit strek van noordwes al die pad tot by KwaZulu-Natal, 'n 60% kans vir reën daar en dan ook baie winderig langs die kuslyn van Suid-Afrika. Daar is 'n waarskuwing uitgereik en dit is deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens vir baie swaar reën wat kan voorkom oor die Oos-Kaap, rakelings aan KwaZulu-Natal en ewige donderbuie oor Mpumalanga en dit is vir vanaand. Ons kyk ook na waarskuwings vir môre, baie swaar reën oor Gauteng, 'n gedeelte van Limpopo en dan brandgevaar in die westelike helfte van Noordwes. En dit is die waarskuwings vir môre. Ons kyk nou na die temperature en matige temperature in Pretoria oornag 18, maar môre baie warm 33 en dit sal baie nat wees oor die hele provinsie. Vereniging 13, later 31 is die maksimum. Ons beweeg na Limpopo en dan 28 Musina se maksimum, Palaborwa 25, oornag in Bella 19, later 31 die maksimum daar. En nou in Mpumalanga, en ons kyk daar na temperature van 23 in Carolina, temperature van vlak in die 20 bedags, Ermelo 20, Standerton 14, later 22 en ook nat oor die groot gedeelte van hierdie provinsie. Dit is ook temperature in KwaZulu-Natal wat ons kan verwag 20 Durban, Pietermaritzburg 9, later 16 en dan ook nat in die noorde 18 is die maksimum daar in Vryheid. En dan in die Oos-Kaap koelerig daar in Klabega 12, later 19, Kante 8, later 16 en aangename temperature in die Wes-Kaap, Kaapstad 25, maar warm in Klein Willem 31, dit gaan sonnig daar wees. Nou in die Noord-Kaap en ons kyk na Appington waar dit 30 sal wees, maksimum Sutherland oornag 2, later 21 en dan nou terug in die binneland in die Vrystaat waar dit ook nat sal wees en 'n groot gedeelte Bethlehem 10, later 25, Garieptam 1, later 21 en die laaste provinsie in ons weervoorspelling is Noordwes waar dit warm sal wees oor die grootste gedeelte, Ottosdal 32, Taung later 6, 33 en is al van die Weersentrum. Goeienaand.